Goeiedag Raad 8, vandag lê ek bietjie vir julle die algemene grootboek nou vas deur 'n kontant ontvangstejoernaal en 'n kontant betalingsjoernaal in een algemene grootboek oor te boek, sodat jy die voller prentjie nou kan sien. Goed, ek weet alles lyk nou bitter klein, maar ek wil dit net so inpas dat jy kan sien wat ek alles nou meer gaan werk. Eerstens het ek dan nou hierso die kontant ontvangst en die kontant betalingsjoernaal, soos wat dit nou reeds hier voltooi is. Nou, as jy nou my kontant ontvangst en kontant betalingsjoernaal video's gekyk het, dan behoort jy nou al te weet hoe om hierdie twee joernale te voltooi. Maar nadat ons joernale voltooi het, is die volgende stapje in die rekeningkundige siklus om die algemene grootboek oorboeking te doen. Goed, nou ek begin altyd met die bankrekening, net om julle te hersien. As jy die bankrekening in die algemene grootboek verstaan, dan behoort die algemene grootboek nie vir jou in graad 8 probleem te wees nie. Goed, nou al die rekeninge in die algemene grootboek het so 'n T-vorm. Die linkerkant is 'n herhaling van die regterkant en vice versa. Okay? Die linkerkant noem ons dan die debietkant en die regterkant is die kredietkant, soos in die hele algemene grootboek dit nou ook voorkom. Nou, bank is een van die rekeninge in die algemene grootboek. Vir elke inkomste, elke uitgawe, elke bate is daar so 'n T-rekening. Goed, nou bank, soos julle nou al geleer het, is 'n bate. En bates word meer aan my debietkant en minder aan my kredietkant. Goed, nou bank, die rekening self verteenwoordig ons geld wat ons het van die besigheid in ons bankrekening. Nou, as iemand vir jou geld betaal, hulle het vir jou geld gegee, het jy geld ontvang. En dit het veroorsaak dat die geld wat jy het in jou besigheid nou meer is. So met ander woorde, as ek nou gaan kyk, wat is my meerkant van bank? Is dit die debietkant? Met ander woorde, die debietkant van bank is my ontvangste kant. En dan ook in dieselfde konsep, as jou geld minder word, wanneer jy iets betaal, word jou geld minder. Dan jy minder geld as wat jy nou nog gehad het. En die kredietkant van bank is dan jou betaalkant. Goed, nou die rede hoekom ek altyd terugkom na die bankrekening toe, is want as jy verstaan dat die betaalkant van bank is jou kredietkant, dan het ons nou twee verskillende joernale. Ons het 'n kontant ontvangste joernaal en 'n kontant betalingsjoernaal. Nou, elke liewe een van daardie joernale het 'n bankkolommetjie soos wat ek nou vir jou gaan wys. So met ander woorde, as jy nou kyk na jou kontantbetalingsjoernaal se bankkolommetjie, watse kant van die bankrekening moet jy die kontantbetalingsjoernaal se bankkolom gaan skryf? En dit sal dan nou wees aan jou kredietkant. So jy gaan hier so jou KBJ se bankkolom So die bankkolom se totaal gaan jy in die kredietkant gaan skryf en aan die debietkant sal jou kontant ontvangste joernaal se bank se kolom totaal dan nou geskryf word. Goed, so met ander woorde, as ek nou darm al weet wat om in die bankkolom in elke joernaal te doen, dan verduidelik dit vir my presies wat moet met die res van die rekeninge in daai joernaal gebeur. Nou, dit is dan nou ook nie die eerste keer wat jy nou hoor dat vir elke debiet moet daar krediet wees nie. En dit kom dan nou so van hierdie weegskaakiese effek af. Jy kan dalk 5 inskrywings 'n debiet maak en totaal werk dit op R10.000 uit. En dan kan jy dalk 1 10.000 krediet inskrywing maak, maar dan het jy nog steeds R10.000 gedebiet en R10.000 gekrediet. Met ander woorde, vir elke debiet was daar krediet. Jou debietkant moet gelyk wees aan jou kredietkant. Goed, so dit gaan nie oor hoeveel inskrywings nie, maar dit gaan oor die totale bedrag waartoe dit uitwerk. Goed, nou dit bring my nou by hierdie joernale wat ek dan nou hierso vir julle het. Goed, as ek nou vir jou gesê het dat jy gaan die kontant ontvangste joernaal, kom ons maak dit
dan nou blauw. Die contant ontvangstjoernaal se bankkolom totaal hierdie ene hierso moet gaan debiet aan die debietkant van bank. Dan beteken dit, elke liewe een van hierdie bedragies is ons nou daai R5000 is in bank geskryf en in lopende inkomste. Daai R35000 daar en in lopende inkomste. So jy het al die geld wat jy ontvang het, dan nou eenmalig gaan debiet in bank. Nou moet jy 'n klompie goeders dan, met ander woorde, gaan krediet om die balans te kry in jou algemene grootboek. So met ander woorde, as jy jou bank se kolom totaal gaan debiet het, dan moet jy al die ander rekeningkies, hierdie opskrifie, daai transaksie moet jy alles gaan krediet in jou algemene grootboek. Goed. So die konsep van die ontvangste kant van bank is die debietkant, beteken nie dat jy alle inkomstes dan moet gaan debiet nie. Dit is juist teenoorgestelde. As jy wil weet, moet die inkomste gedebiet of gekrediet word, dan sê jy, waar het ek om ontvang in bank? As jy om ontvang het aan die debietkant van bank, dan beteken het die rekening self, waarvoor jy dit ontvang het, moet dan gekrediet word. As ons dan nou hier so kyk, by die KBJ, die kontant betalingsjoernaal, het ons weer een bankkolommetjie en daar is die bankkolom totaal. En dit is dan in my totale betalings en die kredietkant van bank is dan in my betaalkant. So ek gaan my bankrekening gaan krediet en met ander woorde, omdat ek hierdie een groot bedrag gaan krediet het in bank, sien weer eens, alles is in bank en iewers anders geskryf. So, ek het eenmalig al my betalings vir die maand gaan krediet in die kredietkant van bank. So, dit beteken om daai swaar krediet uit te balanseer, moet ek 'n klompie debiete gaan inskryf. So, al hierdie transaksies wat volg, die toerusting daar moet dan met ander woorde gedebiet word en alles, al die diverse rekeninge, al daai moet gedebiet word. Goed, met ander woorde, as ek dan nou een krediet hierso geskryf het, gaan ek dan al die ander goeders gaan debiet. Met ander woorde, as jy wil weet, enige bate wat jy aangekoop het, enige uitgawe waarvoor jy betaal het, moet dit nou gedebiet of gekrediet word, dan vra jy vir jouself, waar het ek in bank vir dit betaal? Ek het vir betaal aan die kredietkant. Met ander woorde, ek moet die rekening self wat ek betaal het, gaan debiet. Goed, en nou gaan ek dit nou op hierdie klein formaat doen. Ek gaan nou maar net so inzoom op die plekke waar ek skryf en waarvan ek praat. Ek hoop nou maar nie, ek maak julle naar vandag nie. Goed, ek gaan heel eerste begin en ek gaan nou in blauw, gaan ek my kontant ontvangstejoernaal gaan oorboek. Goed, so ek gaan nou begin en hier is my kontant ontvangstejoernaal en hier is die totaal van my bankkolom, 133.000. So dit bring my nou by my bankrekening en die ontvangste kant van bank is my debietkant. Onthou, daar is debiet en daar is dan jou kredietkant. Goed, met ander woorde, ek gaan hier so dan nou die 133.000 aan die debietkant van bank gaan skryf. Ek kry hierdie inligting in my kontant ontvangstejoernaal. En omrede dit meer as een verskillende inkomste is wat ons gekry het, gaan ons dan nou hierso skryf totale ontvangstes. En dit is dan nou ook vir Julie, so hierdie gaan op die laaste dag van Julie wees. Julie het 31 daggies. Ek skryf gewoonlik net so klein die jaar daarby so bo. Goed, somtyd sal julle sien dat hulle hierso skryf KOJ 1, 2, 3. Dis nou maar net die hoeveelste kontant ontvangstejoernaal wat die besigheid nou al gedoen het. So die kontant ontvangst en die kontant betalingsjoernaal word ook genommer soos die besigheid aangaan. Goed, so ek het nou een groot debiet gemaak in bank. Nou hierso het ek B4. Ek maak nou net vir myself, vir my eie verwysing, gaan skryf ek nou hier onder B4, net vir my eie kontrole, so dat ek kan weet waantoe het ek het oorgeboek, en dat ek wel daar die bedrag oorgeboek het.
Dan het ons nou volgende een lopende inkomste kolommetjie hierso. En dit is 120.000. So ek gaan nou met ander woorde, omrede ek het hier gedebiet het, moet ek nou die rest van die joernaal gaan kreditaar. En dit gee dan vir my 120.000. Kry hier die inligting uit my KOJ uit. En hier gaan skryf ek bank. Omrede hier wil ek sien, as jy nou hier so 'n krediet skryf, hoekom mag jy hom hier krediet? Waar is hy gedebiet? En dan sê jy, ek het hom gaan debiet in bank, en as jy daar gaan kyk, dan sien jy, daar is 'n debiet wat dan nou daar ingeskryf is. En dit is ook 'n kolom totaal, wat op die laaste dag van die maand oorgeboek word. Goed, as ons nou kyk, het ons nou 120.000 rand krediet en 'n debiet van 133.000. So, daar kort nog iewers iets aan die kredietkant om hierdie 133.000 rand uit te balanseer. Goed, nou is ons terug hierso by die joernaal. Ons gaan dan nou kyk, hierso het ons dan nou hier inkomste wat gebeur het op die 21ste. Sien, dit is nog steeds die 21ste. So, ons gaan daai 3000 rand se hier inkomste dan nou gaan oorboek op die 21ste. Goed, en daar gaan ek ook skryf dat dit ingedebiet is in bank, KOJ, en dit was dan nou 3000 rand. Goed, weer eens net, ek vind nou net, ek het nou nie hierdie gedoen nie, ek gaan daai in N1 geskryf en ek het hierdie in N2 geskryf. Nou los het my met hierdie kapitaal bydraakie van 10.000 rand en dit was gewees op die 31ste. So ek gaan dit dan nou by kapitaal gaan inskryf en dis ook bank en ons het hierso dan KOJ en dit was 10.000 rand. As ek dan nou gaan kyk, net so 'n bietjie uit zoom, as ek hier kyk het ek 10.000 rand, 3000 rand en daar die 120.000. As jy hierdie bedragies saamtel, gee dit vir jou 'n totaal van 133.000 rand. So nou het ek vir elke debiet 'n krediet? Ja, ek het, want hierdie kant het ek 133.000 rand se bedrag in die kredietkant geskryf en 133.000 rand eenmalig in die bank in die debietkant geskryf. Jy kan nou sien, oral in die algemene grootboek in graad 8, dit is net vir hierdie jaar, omrede jy net kontant transaksies doen hierdie jaar, gaan jy bank skryf in hierdie groot besonderhede klommetjie, behalwe in bank self. In bank self gaan jy totale ontvangstes en totale betalings gaan skryf. Dit bring my nou, kom ons gaan skryf nou die KBJ se transaksies hierin. Goed, het ons nou die kontant betalingsjoernaal, hierso het ons 19.350 rand is my bank se kolom totaal. Ek gaan dit dan nou skryf by bank. Goed, en ek kry hierdie inligting in my kontant betalingsjoernaal en hierso skryf ek dan nou totale betalings. Dit is 'n kolom totaal, so dit is op die laaste dag van die maand opgetel en dis wanneer ek dit dan nou oorboek. Weer eens, omdat ek weet, ek het my groot totaal van bank nou die eenmalige krediet, moet die res van die rekeninge in die KBJ dan nou aan die linkerkant, die debietkant geskryf word, om hierdie 19.350 uit te balanseer. Goed, ek het daar dan in B4 geskryf. Ek gaan nou somme eers wegspring en al hierdie kolom totale oorboek. My volgende enetjie is 8000 rand se toerusting en dit is hierso net bo bank en ek skryf hier 8000 rand en KBJ weer eens, ek skryf bank in die besonderhede kolommetjie behalwe in bank self en is op die laaste dag van die maand want dit is 'n kolom totaal. Ek het dit nou in B3 geskryf, so ek gaan dui dit dan nou daaraan. Goed, my volgende enetjie is loone, is 1000 rand. Goed, ek gaan dan hierso na die debietkant, loone, KBJ, bank, sien oor, ons skryf ons bank. En dit is 'n kolom totaal ook, laaste dag dan van die maand. Volgende enetjie, skryfbehoeftes van 350 rand. Weer eens KBJ,
bank, laatste dag van die maand, om rede dat de kolom totaal is. Goed, dan breng ik mij nou bij mijn diverse rekeningen. Goed, nou, mijn diverse rekeningen wordt ook op die dag gedoen wat het gebeur hierso in die journaal. Die kolomtotale wordt op die laatste dag van die maand oorgeboek. Ons boek net nie die diverse rekening oor hier wat die kolomtotaal behels nie. Ons tel net hier die kolomtotaal op om ons te kyk, om ons te toets, om te sien of daai plus daai plus daai plus daai moet die bank se totaal gee. Goed, so daai enetjie word nie oorgeboek nie, maar individueel word elke diverse rekening op die dag oorgeboek wat dit gebeur het. Goed, so nou ons eerste enetjie is dan nou hierso water en elektrisiteit R2500 op die 15de. Ons gaan dan nou hierso R2500 KBJ bank en dit was op die 15de gewees. En dit gebeur dan nou so op die dag. Die kolomtotale word ook op die dag oorgeboek wat dit gedoen word. Dit word net eers aan die einde van die maand opgetel. En dit was dan in N5 geskryf. Dan het ons dan nou hierso assuransie van R5000 ook op die 15de gewees. En hier het ek weer KBJ en weer 'n keer bank. Ek skryf oral bank in behalwe in bank self. Daai is anders. Goed, en dit was dan in N6 geskryf gewees. Ek gee net vir my 'n aanduidingkie daar in N6. Jy skryf uiteindelik in die folio, ek het nou net op gekrap. En dan die telefoon van 1500 was ook gewees op die 15de. En ons het hier so bank ook op die 15de gewees. Dan bring dit ons nou by die volgende is. En dit is dan nou ook die laaste enetjie, is hierdie onttrekkings van R1000 gewees op die 16de. Goed, R1000 die aan die debietkant, KBJ, bank, en dit is dan op die 16de gewees. So precies wat jy doen met die kontant ontvangsjoernaal, doen jy dan net die teenoorgestelde met die kontant betalingsjoernaal. As jy weer eens dan nou al hierdie rooi debietbedragies gaan optel, gaan dit vir jou 'n totaal gee wat jy hier het in die kredietkant van bank R19,350. En dit is wat die oorboeking behels van die KOJ en die KBJ. Nou wil ek net afsluit deur vir jou te wys hoe om 'n rekening te balanseer as daar aan die debiet en aan die kredietkant geskryf was. Nou wat ons eintlik doen wanneer ons 'n saldering doen of die rekening balanseer of die saldo berekening doen is ons moet net eintlik gaan kyk watse kant was groter en in hierdie geval was dit die debietkant en met hoeveel was dit groter. Nou ons kan nie net hierdie twee bedragies bymekaar gaan aftrek en hierso eenmalige bedrag hierso randomly in die middel van die rekening gaan skryf nie. So daar is 'n baie gestruktureerde rekenkundige manier om dit te doen. Want anders te dink ons dalk, ons het nog R133,000 in die bank en dit is nie waar nie, want ons het al R19,350 daarvan gebruik. Goed, my eerste reël is, laas 'n lyntjie oop. So die hele lyntjie los ek oop en dan sê ek, treinspoortjie, treinspoortjie. So in die bedragkolommetjie gaan maak jy so optel streepies in die bedragkolommetjie vir jouself. En dan gaan skryf ons die grootste kant se bedrag. Nou soms is hierso saldo bedrag hierso ook wat van die vorige maand afgebring is en dan sal jy dan nou die saldo saam met jou totale ontvangs gaan tel om jou groot totaal van jou debietkant te vergelyk met jou groot totaal van jou kredietkant. Nou omrede ek dan nou kan sien hierso dat 133,000 is my grootste bedrag, ek gaan skryf daai selfde bedrag aan al twee kante. Hoekom? Want dan moet die debiet en die kredietkant moet dieselfde wees. Goed, vir elke debiet is daar krediet, nê? So, nou as ek nou hier kyk, daai plus niks gee vir my daai en 19,350 plus niks gee vir my nie daai nie. So, ek noem hierdie stappie find the missing. So, met ander woorde, hierso het ek dan nou 'n bedragie wat kort kom.
Nou, as ek vir jou gevra het in 'n gewone kleiner som, wat moet ek by 2 tel om by 5 uit te kom? Dan het jy nou gevat 5 en jy 2 afgetrek en vir my gesê 3. Nou, as ek vir jou wil vra, wat moet ek by 19.350 tel om by hierdie totaal uit te kom? Dan beteken dit ek gaan hierdie bedrag vat en daai aftrek en dan hierdie bedrag hierso kry. Nou, ons kan sien dat die linkerkant groter was. Op die ou einde gaan die saldo aan die linkerkant hierso afgebring word. Maar om die berekening te doen, wil ek sien dat, hierdie kant moes ek ingelas het om by daai kant uit te kom met hoeveel. En hierdie bedrag hier gee ons dan 113.650. En ek sê altyd vir my kinders, daar kort 'n bedrag. Dis hoekom hier so 'n oorgebring is. En dis my oorgebring saldo. En hy moet dan nou aan die teenoorgestelde kant onder die treinspoortjies afgebring word. Want my linkerkant was met R113.650 meer gewees as wat my kredietkant was. Goed, daai saldo word dan afgebring op die eerste van die volgende maand. In die volgende maand wil ek nie weet hoeveel het ingekom in hierdie maand, hoeveel het uitgegaan nie. Ek wil net weet hoeveel geld is daar nou in my bank aan die begin van Augustus, dat ek Augustus net met Augustus se goeders kan werk. Goed, en dit is hoe jy dan nou die algemene grootboek saldo balansering dan nou ook doen. Vra dalk vir jou ma om vir jou verskillende bedragies te gee en dan sit jy die grootste eenetjie aan die linkerkant sodat jy hierdie konsep kan oefen. Goed, dit bring my nou by die einde van my videoetjie. Kyk uit vir my proefbalans videoetjie wat dan nou ook sal volg op hierdie algemene grootboek. Dit is immers die volgende stappie in die rekeningkundige siklus.